kyk nou wat doen ons op 'n plaas as jy geen TV het nie. Dan hou ons 'n hoedeparty voor 'n vuur. Dis my veldweekie. As ek môre gaan stap, dis nie skapies om te kyk hoe lyk dit hier. Dis my kerkweekie. As ek Sondag kerk toe gaan, gaan ek baie vroom daar in die kerk sit. Oupa wou ook in die hoedepret deelneem, maar sy hoedjies pas nie baie lekker nie, soos julle kan sien. Maar oupa probeer maar, hoor. Ons draai nou 'n lekker choppie hier binne in die kaggel, want dit is minus 4 grade buitekant. Kyk hoe lekker braai ek. Stoofraai, chops en sausages. Wat more do you need? Ai julle, kyk wie kuier so lekker saam om die vuur saam met ons vanaand. Ou Vere Stoffertjie. Met ons geluk is die Holliston Mall nou toe. Bestuur vandag. Ek vanoggend, want ek wil nie al die hekke oopmaak nie. Die Karoo. Kan jy sê donderstorm, maar reënby in die Karoo. Net nou was dit 'n reënby. 20 kilos later is dit 'n stofstorm. Nee, erg nie, maar nog steeds. Lekker reën by so 50 km van Salfinia af. So die modderskerms lyk as jy deur serieus modder ry. Kyk net hoe lyk die karry binne. Hierdie wat ons hier voor ons sien, is die Tankwa Karoo Nasionale Park. Van hoog bo op 'n plateau en deur onder kronkel die pad. Dit is die view van ons voorstoep van die huisie waar ons bly in Tankwa Karoo. Hier gaan niks aan nie en het hou heel dag lank aan. Ons gaan nou braai.